Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. God sal vir sy kerk sorg. As jy deur die water gaan, is ek by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. Jesaja hoofstuk 43 vers 2. God het 'n kerk op aarde, wat sy uitverkore volk is, wat sy gebooie onderhou. Hy lei nie verdwaalde lote nie, nie een hier en een daar nie, maar 'n volk. Daar is geen nodigheid om te twyfel, om bang te wees dat die werk nie sal slaag nie. God is aan die hoof van die werk en hy sal alles in orde bring. As sake aan die hoof van die werk aangepas moet word, sal God daaraan aandag gee en werk om elke verkeerde saak reg te stel. Laat ons geloof hê dat God die edele skip gaan dra wat die volk van God veilig in die hawe dra. Toe ek baie jare gelede van Portland, Maine na Boston gereis het, het 'n storm oor ons gekom en die groot golwe het ons heen en weer geslinger. Die kandelare het geval en die koffers is van kant tot kant gerol soos balle. Die passasiers was bang en baie het geskree en in afwagting van die dood gewag. Na rukkie het die loods aan boord gekom. Die kaptein het naby die loods gestaan terwyl hy die stuurwiel geneem het en het vrees uitgespreek oor die koers waarin die skip gestuur is. "Sal jy die stuurwiel neem?" het die loods gevra. Die kaptein was nie gereed om dit te doen nie, want hy het geweet dat hy nie ervaring gehad het nie. Toe het sommige van die passasiers ongemaklik geword en gesê hulle vrees dat die loods hulle teen die rotse sou stamp. "Sal jy die stuurwiel neem?" het die loods gevra, maar hulle het geweet dat hulle nie die stuurwiel kon bestuur nie. Wanneer jy dink dat die werk in gevaar is, bid: Here, staan aan die stuurwiel, dra ons deur die verwarring, bring ons veilig in die hawe. Het ons nie rede om te glo dat die Here ons triomfantlik daardeur sal lei nie? Jy kan nie met jou beperkte verstand die werking van al die voorsienigheid van God verstaan nie. Laat God na sy eie werk omsien.